Nou voor ek verder oor 'n klomp goedjies praat wat in my kop maal, kom ek gee vir julle my persepsie, my definisie van onvoorwaardelike liefde. Jy weet, toe ek daar op die kweekskool, toe ek in Stellenbosch geswat het, daar's 'n groot biblioteek, daar's rakke en rakke en rakke vol boeke en mense wat liefde wil beskryf, en as die Griekse woord hier en is daai goed en dit, en almal wil probeer liefde in 'n neutedop vir jou gee. Nou ek weet nie of dit moontlik is nie. Ek gaan my weergawe vir jou gee en ek werk van daai premises af. En al wat ek sien, onvoorwaardelike liefde beteken net twee woorde. Geen oordeel. No judgment. In geen area, vir niemand en vir niks nie. Dis onvoorwaardelike liefde, né? En dis hoekom ek sê, ons gaan bietjie stil staan en hierna kyk. En jy moet eerlik met jouself raak. Eerlik raak met dit wat jy glo, dit wat jy ervaar, dit wat vir jou sin maak.